Goeiedag lieve vrienden, en baie welkom bij nog een kort lezing oor die boek Efesiërs. Die reekse titel is Efesiërs, die koningin van die sendbriewe. Kom, ons sluit net ons oor voordat ons verder gaan. Here, ons dankie dat ons uit die woord uit kan lees, en ons vraag dat u hierdie gedagtes wat ons gaan deel sal sien, en dat u vir ons dit duidelik sal maak, dat u ons leven sal rig en lei, in Jesus' naam. Amen. Na Paulus' uiteensetting van Godse verlossingsseëninge in verse 3 tot 14, gaan hy nou hieroor in een pastorale gebed van vers 15 af. Een gebed dat hierdie gemeente van hom, hierdie seëninge van God, werkelijk moet verstaan en ervaar. Net soos sy openingstelling oor verlossing, daar die verse wat ons studeer het oor die vorige twee lesings, vloei hierdie gebed ook van die een gedachte na die volgende. Amper te vinnig vir ons om rarig by te hou. Kom, ons lees dit wat hy geskryf het. Efesiërs 1 vers 15 tot 23. Daarom, vanat ek gehoor het van die geloof in die Here Jesus wat onder julle is, en die liefde tot al die heiliges, hou ek ook nie op om vir julle te dank as ek aan julle in my gebede dink nie, dat die God van onze Here Jesus Christus, die Vader van die Heerlijkheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring en kennis van hom mag gee. Verligte oë van julle verstand, sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rijkdom van die heerlijkheid van sy erfdeel onder die heiliges is en wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo. Na die werking van die krag van sy sterkte wat hy gewerk het in Christus toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan sy rechterhand in die hemele, bo alle owerhede en mag en krag en heerskappy en elke naam wat genoem word, nie alleen in hierdie wêreld nie, maar ook in die toekomstige. En hy het alle dinge onder sy voete onderwerp en hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee wat sy liggaam is, die volheid van hom wat alles en almal vervul. Hierdie gebed is so gelaai met theologie, net soos die reis van Efesiërs, kan dit ons vir baie lank bezig hou. Nadat Paulus hulle geloof in die Here Jesus en hulle liefde vir mekaar aanprys, begin hy sy gebed, en hy begin dit met 'n versoek dat die Heilige Gees vir hulle wysheid en openbaring oor die kennis van God sal gee. Wysheid is om iets te verstaan, dat dit vir jou sin maak, en die openbaring is om iets te weet. En hierdie wat Paulus wil hê, wat vir hulle moet sin maak, wat hulle moet verstaan in wysheid, en wat hulle moet weet in openbaring, is niks anders as die kennis van God nie. Paulus sê, ek wil hê dat julle moet weet wie God is. En dit is die fokuspunt van sy hele gebed. Hy wil hê die gelowiges in Efese moet 'n begrip hê, 'n goeie godsbegrip hê. 'N God van wie verlossing kom. Wie is daar die God? En dan in hierdie kennis van God, lig hy drie hoofpunte uit. Die hoop van Godse roeping, die rijkdom van Godse heerlijkheid van sy erfdeel, en die uitnemende grootheid van Godse krag. Hy bid eerstens dat ons, soos die Efese, die hoop van sy roeping sal ken en verstaan. Die hoop van Godse roeping. Wat is daar die roeping? Niks anders as die verlossing van die mensdom. Dit is Godse roeping, dit is waarvoor hy homself toewy, en waarvoor hy vir jou en my ook roep. Wat 'n wonderlike hoop, dat God geroepe is, vir ons verlossing. Hy bid verder, dat ons die rijkdom van die heerlijkheid van sy erfdeel sal verstaan en ken. Jy sien, Godse roeping is om te red, en Paulus sê, wanneer iemand gered word, is dit Godse rijkdom wat vermeerder. Daar die erfdeel kan ook eiendom beteken. So, het is Godse eiendom wat uitgebou word. Die grootste verheerliking van Godse naam, geliefdes, is wanneer siele toegevoeg word as sy besittings. Wanneer siele die rijkdom van Godse koninkryk uitbrei. Verder bid hy dat die grootheid van die krag en die sterkte van God vir ons duidelik sal word, dat ons het sal ken en dat ons dit sal verstaan. Hy brei uit op die krag van God, wat in aksie gesien word in die opstanding van Christus Jesus.
Maar hierdie krag het hom nie net uit die dood opgewek nie, dit het ook aan hom die autoriteit gegee oor alle dinge, huidige dinge, maar ook die toekomstige dinge. Die krag van God het nie net vir Christus uit die dood opgewek, om alle autoriteit gegee nie, maar dit het hom ook die hoof van die kerk gemaak. Hierdie Jesus, hierdie kragtige oorwinnaar oor die dood, hierdie heerser oor alle magte, is jou en my hoof. Daar die hoof kan ook beteken die verantwoordelike een. Die een wat vir my en jou verantwoordelik is, die een wat na my en jou sal kyk as sy kerk, is die een met hierdie krag en hierdie mag. Paulus se gebed vir die gelowiges in Efese is ook vir jou en my. Dis basies opgesom in dit, dat die Heilige Gees ons mag lei, om die God van hoop, die God van roeping en die God van krag te ken. Dat sy openbaring en sy wysheid ons sal lei tot 'n groter kennis van hierdie God wat ons aanbid. Kom ons bid saam. Here, ons dankie. Ons dankie vir 'n God wat geroep is om ons te red. Ons dankie vir 'n God wat rykdom het. En wanneer ons deel raak van u koninkryk, dan raak ons deel van u besittings in daardie rykdom. En ons dankie vir 'n God wat alle mag en alle krag het. Krag oor die dood, krag oor alle dinge wat tans en in die toekoms sal bestaan, en uiteindelik die krag om verantwoordelikheid te neem vir ons as u kinders. Ons dankie dat ons kinders van Jesus kan wees. Seën ons asseblief. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.